En jy voet jy daar in trappie. Mamma moet net kom kyk. Hulle dop dit op. Toska man weg. Hulle het die bakkie heel dol opgedruk. Lekker hulle mekaar skoon. Een druk net aan die ander ene. Kom, daar is het. Kom. Wat? En die ander? Hulle het klaar stuk gedruk. En ek nog melk gaan haal vir hulle. Maar jy sal nie nou te veel gee nie, want hulle is nie so gewoond daaraan. Jullie onhoud niet je beloopt niet op. En Toska het nou weer ingevaar en dan drink sy so my helfte van die ja, goed op. Ja, een lek, dan het sy alles opgelek. Lekker om elkaar was skoon. Moeder weet. Maar ek dink hulle is reg om te begin drink. Toska? Toen zou moeder ook af. Oh, zeg. Maar, dan kun je ons gezichten afvee. Zwart katten. En kijk, waar is die andere kat? En lekker groen is het hier. Op al die vensters oorgevang. Ja, kijk met die haziekatten. Tuinkatjies. Mama se kweektuin. En liggetjies. Lekker uit pa binne. Hier is die mama se klein paradijsie. Plantjies. Waar is die katten? Waar is die katten? Oh my god. Waar is die katten? Waar is die katten? Hoi jong. Waar is die katten? Draai hulle daar. Hier's maak. Dis nou maak.
kleintjies. Waar die maak. Kijk, is nog klein. Die klein drink eerder aan torska. Hier kom jy. Waar is die honde? Waar is die honde? Waar is die honde? Torska, laat net opspring, hè? Oei. Het reën op die oomblik verwoede buite. Ek is nou net op